Respekteer op en af. 1 Petrus 2 vers 17 sê: Julle moet alle mense respekteer, die medegelowiges met liefde beheën, ontzag vir God hê, die keiser respekteer. Integriteit beteken om een mens te wees, ook wat respek betref. Sommige betoon oordrewe respek aan belangrike of ryk mense, maar tree dan disrespekvol op teenoor onbelangrikes of armes. Ander sal baie respekvol voor mense wees, maar hulle agter hulle rug beledig. Nog ander het besluit dat hulle diegene sal respekteer wat hulle respekteer of wat dit volgens hulle verdien, maar ander word disrespekvol hanteer. Ongelukkig toon sulke optredes 'n gebrek aan integriteit. Onthou, ons gee nie respek omdat iemand dit verdien of om iets daardeur te bereik nie. Ons gee dit omdat ons so 'n tipe mens is. Ons tree teenoor alle mense met respek op of af, belangrik of onbelangrik, ryk of arm. Ons is voor en agter iemand se rug dieselfde mens, suiwer omdat ons 'n respekvolle persoon is. Selfs as ons die waarheid baie reguit moet sê, doen ons dit in respek. Ons bly een konsekwente mens. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, vervul my met u Gees, sodat die vrug van liefde, opregtheid, eerlikheid en egtheid in my lewe sigbaar sal wees. Laat ek ander behandel soos Jesus sê, soos ek self behandel wil word. Amen. Die Here seën jou.